on a summer holiday. Na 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 na. Ik kan niet wachten voor vakantie nu. Wat hoop jij om voor Kersfeest te krijgen? Ik wil nog een rekenaar wie haar headset kry. Ik wil graag genoeg Duplo kry om vir my een nieuwe huis te bou. Wat denk jy, hoop jou ma of pa kry hulle vir Kersfees? Ek denk, hulle wil graag chocolades, kouse en bubblebath hê. So boring, behalwe vir die chocolades. Misschien een boek. Arme hulle, hulle boek het die eers een prentjie in nie. Wat beteken die woord hoop vir jou? Dit beteken om vir iets uit te sien en daar is ietsie waarvoor jy kan uitsien. Ek dink hoop het iets te doen met wag. Ons is deel van die ongelooflike story wat God skryf. Dit is nie sommer net 'n storie nie. Om die waarheid te sê, dis 'n ware verhaal van 'n klomp dinge wat regtig gebeur het en van dinge wat nou nog gebeur. Dis 'n verhaal van 'n liefdevolle, goeie pa wat altyd weer sy kinders kom haal. Een van die beste dele van hierdie storie is hier met Kersfees dat Jesus kom. Hy word een van ons. Hy lewe hier op aarde. Kan jy glo, hy was ook 'n baba, 'n kind, 'n tiener. Dis 'n storie van uitkoms, van hoop, van wag, van verrassings en van menslikheid. Wil jy meer hoor? Kom dan nader aan 'n storietyd. Nie net enige storie nie, maar die storie, 'n ware verhaal. En jy is deel daarvan. Lukas 2 vers 36 tot 38. Daar was ook een profetes, Anna, een dochter van Faniel uit die stam Aser. Sy was al baie oud. As jong vrou was sy 7 jaar getroud en na haar man se dood het sy 'n weduwee gebly. Sy was nou al 84 jaar oud. Sy het nie van die tempel af weggebly nie en het God dag en nag gedien deur te vas en te bid. Juist op daardie oomblik het sy nader gekom en God gedank en oor die kindjie gepraat met almal wat na die verlossing van Jerusalem uitgesien het. Wat 'n ongelooflike oomblik. Anna ontmoet vir Jesus. Sy het gehoop en gewag en toe gebeur hierdie wonderlike ding dat sy vir baba Jesus kan sien. Hoop. Dis 'n woord wat ons maklik gebruik nie, maatjie, maar dis 'n baie spesiale woord. Ons hoop sommer vir baie dinge. Dit beteken ons wag terwyl ons graag wil hê iets moet gebeur. Mense het gewag dat God sal doen wat hy beloof het. Hulle wou so graag hê dit moet gebeur en toe gebeur dit regtig. God stuur vir Jesus om ons almal te kom red. Anna was 'n profetes. Dit is iemand wat dit wat God gesê het vir ander mense vertel. Sy het altyd probeer om te doen wat God vra en te luister na wat God sê. Sy het vasgehou aan dit wat God beloof het en toe gebeur dit. God doen altyd wat hy beloof en Anna ontmoet vir baba Jesus. So spesiaal. Kan julle dan nou indink hoe sy gevoel het toe nou al die jare van wag en hoop Josef en Maria, die seun van God, die Messias vir Jesus in die kerk van die tyd inbring? God het uiteindelik die redder gestuur. God het sy belofte onthou en gedoen wat hy gesê het hy gaan doen. Dit moes vir haar die beste nuus ooit gewees het, maatjie. Sy het nie verniet gehoop nie. Maatjie, kan jy hoop? Kan jy glo en vertrou dat God sal doen wat hy sê hy sal doen? Ek dink so. God nooi ons om opgewonde te wag vir groot dinge wat hy saam met ons gaan doen. Dis nie net 'n stil sit en niks doen tipe wag nie. Dis 'n opgewonde saamstap en kyk wat Jesus doen. Kersfees is vol hoop want ons onthou dat God sy beloftes hou en altyd saam met sy mense is. Ons onthou dat hy 'n plan gemaak het dat ons vir altyd saam met hom mag lewe. Praat gerus met iemand wat saam met jou bly oor wat God alles beloof en sien saam uit na wat God nou doen en na wat hy alles nog gaan doen. Dis opwindend. Ons hoop op groot wonderlike dinge op die pad wat ons saam met Jesus stap. En onthou, God doen altyd wat hy sê hy gaan doen.
Maatjies, kom ons bid saam. Jesus, dankie vir Kersfees. Ons hou baie van Kersfees en ons is so lief vir u. O, Jesus, dankie dat ons kan onthou dat Kersfees 'n storie van hoop is. Dankie dat u by ons is, dat u lief is vir ons, dat u ons ken en dat ons u kan ken. Amen. Bye, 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 Maatjies, bye julle.